Soos wat ek gesê het, ek is verskriklik opgewonde oor wat God in hierdie woord vir ons wil openbaar vandag. En dit is eintlik heel eenvoudig. En God like jou. Deur sy oë, dit is wat ek wil hê ons moet onsself sien, die oomblik as ons hier uitstap. En die laaste keer ons gepraat oor die God van verbond, die God van verhouding, die God wat relationship eerste sin. Nie 'n God van moets en moenies en 'n God wat ons net mag slaap gee en 'n God wat, maar 'n God wat wil hê ons moet meer en meer van hom ontdek. Want hy is so groot. So groot. Ek begin hierdie preek voorberei en ek weet nie hoekom ek hierdie gedeelte moet insit nie. Ek gaan net gehoorsaam wees aan die Heilige Gees. En hy kom na my toe en hy vra vir my, maar hoekom doen ek wat ek doen? Jy weet, hoekom is ek besig, en ek is besig en ek vra die Here, voordat ek begin voorberei, en ek vra die Here, maak die woord net vir my, en die Here vra vir my, hoekom? Hoekom doen jy? Why are you doing what you are doing? Ja, waarom is jy besig? Basically. En dit is 'n baie interessante ding wat ek geleer het. Jy moet so nou en dan jouself stop en sê, wow, waarmee is ek nou besig? Is ek nou besig met God se ding, of is ek nou besig met my eie idees? Dit is 'n baie belangrike ding om te doen in jou hele lewe. So eendag moet jy jouself vra, is ek nog op die pad wat die Here vir my gedoen wil, wat die Here wil hê ek moet doen? Dis in 'n partykeer en die Here al lank terug vir jou gesê, okay, jy's nou klaar met daai, dis nou tyd om groot te word. Dis nou tyd om die volgende gedeelte in jou roeping of wat ook al. Maar ons is so vasgevang, ons is besig met die dinge van die Here, dat ons dis hoekom. Ons is so besig met die dinge van die Here, dat ons die Here van die dinge mis. Nee? Nou verstaan, okay. En ek sê vir die Here, en ek antwoord hom, en ek sê, my hart is mense. Ek wil dienbaar wees vir die koninkryk van God. Ek wil dien. Ek wil gebruik word in die koninkryk van God. En ek weet nie wie is daar hierso waar sit nie, maar die Here sê vir my, ek moet sê, as jy ooit in jou lewe wil gebruik word in die koninkryk van God, ontwikkel 'n hart vir mense. Want jy kan nie vir 'n ou preek as jy hom nie eers liefhet. Ontwikkel 'n hart vir mense. Dis nie deel van die preek nie, maar jy gat hy. Maar dis presies hoekom Jesus gekom het. Dis presies hoekom hy die tafel, dis wat ons herdenk. Hy het gekom vir mense, hy het gekom vir jou en vir my. Die eerste keer het hy gekom as 'n lam. Hy het gekom om nie gedien te word nie, maar om te dien. Hy sê in sy woord, het gesê, hy het nie gekom om te oordeel die eerste keer nie, maar om te red. Maar, ding waaroor ek opgewonde raak is die tweede keer. Die eerste keer kom hy as 'n lam, die tweede keer kom hy as 'n leeu. Dan kom hy om gedien te word, want hy sê elke knie sal buig en elke tong sal getuig dat hy God is. Elke demoniese siekte mag ding sal sy knie buig voor die Allermagtige. Ek kan nie wag vir daai dag nie. Ek kan nie dit. En dan kom hy om te oordeel. Maar dis die tweede keer, dis die hele preek op sy eie. Elke knie sal buig. Maar tot dan toe het die eerste keer gekom om ons jou identiteit te herstel. Dis wat ek kom doen het op die
die kruis. Die sonde het veroorsaak dat my identiteit heeltemal deur mekaar geraak. Adam en Eva was uit God se teenwoordigheid uit geskei as gevolg van sonde. Hy het gekom om ons weer die reg te gee om kinders van God genoem te word. Hy sê dit in Johannes 1 vers 12, hy sê, en hulle wat glo het, hy die reg gegee. Of die Amplified sê, he gave the authority to be called children of God. That's why he came, to restore your identity. Hy het gekom om jou identiteit, ek hoop jy dit gaan doen vandag. En ek is lekker op. Hy het gekom om jou posisie te herstel. Dus wat ek gesê het, Adam en Eva was uit die posisie wat God hulle geskape het, as gevolg van sonde, het hy gekom en die mensdom is uit die posisie uit, wat God hom aangestel het, uitgehaal. Dis hoekom die tafel voorbereid is. Dis hoekom Jesus gekom het. Die hoofskrif, wat ons vandag gaan gebruik, en ons is nog steeds, ons is nog steeds in Psalm 23, het hy gevra. Die Amplified sê, you prepare a table, Psalm 23 vers 5, allemaal weet waar lees het. Hy sê, you prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, and my brimming cup runs over. Kijk, as ek nou hierdie versie nou so bekyk van die kant, daar's 'n paar dingetjies wat plaasvind. Die eerste ding wat by my uitgestaan het, daar's 'n tafel. En God sê, David skryf, hy sê, you, God, prepares a table. Die Afrikaans sê die tafel. Die tweede ding wat by my uitstaan is David besef sy posisie by die tafel. Hy sê, you anoint my head with oil. Ek sien 'n roeping van God. And my brimming cup, my oorlopende koppie loop oop. Dis basies jou presies oor God se plan vir my. Al die goedes het te doen met identiteit. Die wêreld en die kerk in die afgelope paar dekades sit met 'n identiteitskrisis. Hulle weet nie of hulle nou homoseksualiteit nou die pastoor of die prediking en daai goeters, die kry nou alles aan die snaakse kerke, ek sal dit daar sê. Ons sit met die identiteitskrisis, die kerk lyk nie meer soos Christus. En die interessante ding is, die toestand van die land waarin jy is, maak nie saak of dit Suid-Afrika is, of dit Afghanistan is, of dit word direk gekoppel aan die toestand van die kerk. Suid-Afrika lyk nie, soos 'n land wat jy nie. Suid-Afrika is in 'n toestand as gevolg van het 'n identiteitskrisis, want die kerk het 'n identiteitskrisis. Want die oomblik as die kerk verstaan, as hulle weer terugkom na wie God hulle gemaak het en waar God hulle geplaas het, sal dit verandering bring in ons gebied en dan later in ons parlement en dan later in ons land en dan as ons regtig begin opstaan en sê, dit is wat God my gemaak het, hierdie is my identiteit wat hy vir my gegee het. Dan sal daar verskil kom in Suid-Afrika. En maar dit begin by identiteit. En die duiwel verstaan dit so goed. Hy wil nie kom label met al ander goeders. Want ek nie vooruit begin preek nie. Om jou identiteit te weet is verskriklik van kardinale belang. En ek gaan net gou hier lees wat Google vir my sê. Knowing your identity anchors your values and boundaries. It gives your life direction and resilience. Whereas lacking
It leaves you vulnerable to aimlessness. Jy het nie rigting nie. And external manipulation. And the life dedicated by others. Dis die gevaar wat ons het as ons nie weet wie jy is nie. En ek het hierdie vraag in my hart gehad as 'n jong man toe ek my hart aan die Here gegee het. Ek sê, Here, wat is u plan vir my lewe? My pa het in my ingedrol was 'n jong man en sê, as jy nie 'n visie het nie, my maat, gaan jy nergens kom nie. Want jy's aimless, jy moet ergens toe mik. Jou visie kan verander, soos wat jy groot word, maar kry 'n visie. Kry jou identiteit, kry waartoe is jy op pad. En jy wil verstaan. As jy nie jou identiteit verstaan en maak jy dit maklik vir die vyand om te kom en sit jou waarde te manipuleer. Want hoeveel van ons sit, hoeveel kindertjies sit met depressie in die laerskool? Wat voel hulle is nie goed genoeg nie, en sulke goed. Kom aan, is 'n leuen in die put uit. Dis omdat daar nie meer godsdienst by die huis is nie, is omdat die ouers nie meer hulle identiteit in Christus ken nie. Dis dit kom ons sit, want ons sit in die tyd kom met al die leuens en goeders, ek nou spring. As jy nie jou identiteit verstaan nie, word jy verskriklik maklik gemanipuleer. En die vyand is 'n meester manipuleerder. Ek sal moet aangaan. As jy nie jou identiteit verstaan, jy het nie rigting nie. Die wêreld wil kom in allerlei labels en goeders, want het jy nou al gehoor as hulle nou praat van hierdie AA meetings en wat, veral op die TV, ek was nou nog nie in Suid-Afrikaans nie, maar ek ken nou Amerika die goed, weet, want dis ons TV vol, hy sê, die oomblik as jy 'n verslaafde is jy altyd 'n verslaafde. Hello, my name is Dave and I have dandruff. Jy verstaan? Hy kom en hulle sit hierdie labels op jou. Hy sê, jy is 'n alkoholist, of ek is 'n alkoholist, of ek is 'n dwelmverslaafde, of ek het ADHD, jy daai ding breek vir my uit. En ek het allerlei gebreke en goeders en al die goeders en die duiwel kom en hy wil jou label. Hy wil vir jou sê, jy is nie goed genoeg nie. Ag jy, arme skaap, ag shame, foei tog. Jy sal dit nie maak. En weet jy hoeveel mense glo? Want hulle het 'n gebrek aan kennis. Die woord van God is baie eenvoudig wat vir jou sê. Hy sê, my volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis. En wat? 'n gebrek aan kennis wie God sê jy is. Hoe God jou sien. Wie gaan ons preek vandag? Hierdie wêreld wil sê jou ID. Jou identiteit. This world wants to show you your identity. Die duiwel wil vir jou kom verskryf wie jy is. En ongelukkig, of gelukkig, vir my, ongelukkig vir hom, by die tafel kan ek hom op herinner, luister jy my ma, jy's lankal verslaaf. Jy's lankal verslaaf, jy het jou kans gehad met haar. Maar die God wat ek dien, het jou lankal verdryf. Hierdie labels en hierdie goeders is 'n leuen in die put uit. Jou identiteit is wat God sê dit is. Dis 'n ding wat ek nou nie hier is nie. Is baie mense sê jy moet na jouself wat noem hulle introspeksie of na jouself kyk. Ek sê dit is ook baie gevaarlik partykeer om te gaan jou identiteit in jouself te kyk. Want jy is emosioneel en jou emosies kan jou verskriklik mislei. Regtig. Jy moet jou identiteit gaan soek hier. Wat hy sê is. Daar's 'n gesegde wat ek nog getraai soek het wie dit gesê. Ek het dit baie jare terug gelees
en dit het my lewe getransformeer, toe ek besef, hy sê, die twee belangrikste dae in 'n persoon se lewe, is die dag wanneer jy gebore is, en die dag wanneer jy uiteindelik kom. Want as jy nie meer einde is nie. Ek meen, do what you love, en as jy nooit werk nie, ek het al gehoor wat jy sê, as jy kan net doen, waarvoor jy gemaak is die belangrikste wat in jou lewe, tweede belangrikste. Jy moet seker eers gebore word. Ek wil jy graag voorstel in jouself, en jy seker persoon. Want as jy verstaan wie jy is, kan die vyand op hom vir jou te lieg. Hy kan nie meer vir jou kom sê dat jy is iets wat jy nie is nie. Die oomblik as jy rarig verstaan. Dis hoekom ek so opgewonde is oor hierdie ding. Want ek glo as ons rarig snap, as die Here jou hart gryp oor hierdie ding, nee, dan is die nothing is impossible. Ek kry nie die regte woorde in Afrikaans. Nothing is impossible. If you understand this. Dat is baie wat die Bybel sê oor wat ons is. En hier goed, maar ek wil net op 3 plekke gaan stil staan. En vandag het ons gaan al 'n rukkie besig wees net oor hierdie 3. Maar daar is soveel wat die woord van God sê dat ons is vry, ons is los, ons is al hierdie dinge, maar ek het in hierdie vers het ek 3 fondasies, 3 fundamente van, as ons uit hierdie fondasie uit jou lewe bou, so you will be unstoppable, as jy regte ding. Eerstens jou posisie, tweedens jou roeping, en wat is die nagevolge daarvan? In hierdie Psalm 23 vers 5, u berei 'n tafel voor my aangesig teenoor die Afrikaans is 'n bietjie weer. U berei die tafel voor my aangesig teenoor my teenstanders. U maak my hoof vet met olie, u berei my beker oop. Die eerste gedeelte van daai sê u berei die tafel. David skryf dit en sê, u berei 'n tafel. Hy sê, die tafel. Nou, my eerste vraag is dat ek met my matriek, wat is 'n tafel? En God berei sy tafel voor. Die koning se tafel. Ek weet dat, as jy die storie gaan lees van Dawid en Saul en al die goeders, begin jy verstaan wat het beteken om by die tafel. Die oomblik as ek by die tafel van die koning gaan sit, word ek deel van die koning se gesin basies. Die enige ou kan net sommer by die koning se tafel gaan sit. Is nie net 'n plek wat ek net kan, ek kan Sondag na kerk, nee, ek is nie lus vir my ou braaivleis hier, of wat, nee, ek gaan na my koningstafel sit, en ek gaan reis doen. Nee, ek het nie toegang tot dit, as die koning jou nie daar sit. En God sê hier, hy sê, u berei, daar beskryf hy sê, u berei die tafel voor my, so God vat my en hy sit my by die tafel. Ek raak verskriklik baie opgewonde oor hierdie gedin. As julle verstaan waar ek kom, sal julle verbaas staan oor die transformasie wat julle voor julle sien. Ek het 'n verskriklike swak selfbeeld. Daar was heeltyd oor my gesê, jy gaan dit nie maak nie, jy is niks werd nie, en die goed is dit ek geglo. Totdat ek God kom ontmoet het en dit my hart gegryp het, ek kom leer, dit is wie jy is. Nie wat die mense van jou sê, en die mense voor jou praat. Die goed transformeer jou radikaal. Ek kon nie voor mense praat nie, ek kon nie. Ek sê altyd, he took the disaster and he made it possible. Sorry, ek was 'n bietjie emosioneel oor dit.
Om die konsep te verstaan wil ek graag hê ons moet kyk na 'n konsep wat Paulus verstaan het, gepraat het in Efesiërs 1 vers 4 en 5, wat hy sê, even as in him, his love, he chose us, actually picked us out for himself as his own. Is only amplified, né? Efesiërs 1 vers 4 en 5. In Christ before the foundation of this world, that we should be holy, consecrated, and set apart for him, and blameless in his sight. God het gekies. Hy het gegaan en voor die grondlegging van hierdie aarde, nog voordat jy 'n twinkel in jou pa se oog was, ek kan nie dit nie kan sê nie, en God jou gekies. Maar dis nie waar, maar is nog nie daar. Ons kan dit verstaan soos wat Paulus het verduidelik het. And blameless in his sight, even above reproaching before him in love. For he foreordained us, destined us, planned in love for us, to be adopted. Daai ding wat ons verslaap, wat ek wil praat oor vandag. Revealed as his own children through Jesus Christ, and according to the purpose of his will, because it pleased him, and it was his kind intent. Nou die woord wat, ek beloof, ek gaan nie vloek nie, dit klink nie, maar ek gaan probeer om hierdie Griekse woord uit te spreek. Die woord wat Paulus gebruik het vir adoption is euthesa. Ek vloek nie beloof. Euthesia, soos in daai lyn. Maar die prinsip van die woord wat hy gebruik het, daar is profound. Toe ek die konteks gaan begin studeer oor die woord wat hy gebruik het. Want Paulus was 'n Jood, hy was 'n Fariseer en hy was 'n Romeinse burger. So hy was so multicultural soos in Afrika, jy weet. Met ons is deur mekaar gedoen, maar hy het verstaan die Romeine se wetwerk. Nou dit is die konteks wat ek gaan nie nou weer uitspreek nie. Die woordjie was 'n wettiglike 'n seding, was 'n gedeelte, was adoption, hoe hulle dit gesien. Nou om dit mooi te verstaan, is die Romeinse manier van adoption, aanneming, is heeltemal anders as wat ons aanneming aansien in Suid-Afrika of in die land van vanaf. Ons sien aanneming as om, die arme ou broertjie, kom ek gee vir hom 'n huis. Kom ek gee hierdie kind 'n nuwe lewe. Is hierdie kind om jy kry hom jammer of jy wil hom red. En jy wil arme ou wees hierdie ou skaapie nou wil kom try red. Jy weet? Maar die manier in die Romeinse, die adoption gesien is heeltemal anders. En ek gaan so 'n bietjie met 'n draai moet kom sodat jy mooi verstaan. Die Romeine het 'n wet gehad wat gesê patria potestas, wat beteken in Latijns is the power of the father. Nou die pa van die huis, die oudste persoon van die huis in die gesin, het totale autoriteit gehad oor sy kinders. Hy het die reg gehad om sy kinders dood te maak en die wet kan hom niks maak nie. Hy het die absolute krag gehad oor sy seuns en sy dogters en huis. Hy het die krag gehad oor hulle geld. As jy 'n seun was, as daar 'n vader bo jou was, het jy mag nie eiendom gehad het. Al jou goederes behoort aan die pa.
Dis uit hierdie konsep uit waar Paulus hierdie ding sien. Hy het die reg gehad om te besluit of die pasgebore babietjie wat nou net gebore is, acceptable is of nie. As hy besluit dit is nie acceptable nie, het hulle daai kind in die veld gelos. Hy het die absolute autoriteit gehad. Jou kinders en die mense onder jou was, as jy as pa, was jou eiendom. Jy kon jou seun verkoop het. Jou kinders verkoop het. Jy kon, en hulle het onder jou gebly, al het jy hulle verkoop, vir 2 keer, die wet het gesê die 3de keer, dan is die seun eers nie meer jou seun nie. So jy kon 2 keer jou kinders verkoop. Maar nou die interessante ding is, hoe hulle aanneming aangesien het, is die oomblik as die pa van die huis besluit, nie een van my kinders is goed genoeg om te erf nie, dan het hy gegaan, want hy vir my ander seun gaan soek. En hy het 'n ander een gaan kies. Hy het 'n ander een gaan soek wat waardig is. En as hy een gekry het, was dit nou hierdie hele seremonie ding wat nou plaasgevind het omrede die wet was die wet gewees. Dit is die Betrayal Potestas was wet. Jy hom nie oorskry nie. So, toe was daar nou 'n seremonie gewees en jy moes jou seun 3 keer verkoop voordat hy. Is daar so, dan kom hulle by mekaar en dan is daar 'n skaal in die middel van hierdie weegskale en ek weet nie wat het hulle aan die seun se kant gesit om sy waarde nou te bepaal nie, maar dan in die man wat nou die kind wil aanneem het om nou die eerste keer iets daar in die skaal kom sit wat nou nie swaar genoeg is nie, dan het die pa, die biologiese pa van die seun sy seun gestuur, gesê, gaan na die een toe en hom teruggeroep. Dit het nou gesimboliseer die eerste keer wat hy verkoop is, en die tweede keer presies dieselfde. En die 3de keer het die seun terug by sy nuwe pa gebly en die ou het nog genoeg geld om wat ook al ingegooi om die skaal oor te gooi. Die 3de keer draai sy die pa sy rug en sê, dis nie meer my seun nie. Na die aanneming is die skuld van die een wat aangeneem word betaal deur die nuwe pa. Word totaal en al vrygespreek, die seun van die vorige skuld. Hy kry presies dieselfde reg as die eersgebore seun in die huis, die een wat aangeneem het. Hy word nie minder geag nie, hy word nie meer geag nie, hy word presies op gelyke vlak. Hy word net daar en dan word sy ou identiteit afgesny, sy skuld word betaal en hy word deel van die nuwe gesin. Totaal en al, soos 'n eersgebore seun, met een verskil. Die oomblik as jy 'n persoon aangeneem het, daai tyd, mag jy hom nooit afskryf. Tot vandag ook, ek dink is 'n wet. As jy kind aangeneem, jy kan jou eie kinders afskryf, maar jy kan nie 'n kind wat jy aangeneem het ooit afskryf. En so het God gegaan. Toe Paulus hierdie prinsip verduidelik en sê God het gegaan voor die grondlegging van die aarde. Het hy gegaan en hy het gesê, jy is goed genoeg om saam met my seun 'n mede-erfgenaam te wees. Hy het gegaan en hy het jou gekies. Hy het nie gesê, ag, jou arme ou skaapie. Ja, en ons is hierdie arme ou skaapies wat besig is om heeltemal verkeerd te loop sonder 'n herder gaan sit maak, die ginskaap sê, ek het al 'n paar snaakse video's gekyk oor skape en maande hulle besig sal wees as daar nie herder is. Maar God het gegaan en soos hierdie Vader het gegaan en het jou gekies. Hy het jou gaan soek, hy het jou geken, hy het jou gemaak. En hy het gesê, jy is goed genoeg. Hy het gesê, ek sal jou skuld betaal. Hy
Hy sê, ek gee vir jou plek by die tafel. Voor die vyand. Voor die vuil goed wat vir jou en die snaakse labels op jou sit. Daar skryf hy sê, ek berei die tafel voor my, voor die aangesig van my vyand. Terwyl die vyand wil kom wat kom sê God, nee, hy is myne. He's mine. God sit jou in 'n posisie. By die koning se tafel. Ja, ek is nog nie klaar oor. Ek sê jy vat nou dit. Sorry, ek gaan baie klaar. En as 'n mens begin hierdie goeders begin verstaan, as God kom en hy sê vir jou, ek sê jy is goed genoeg. Ek sê, God sê, ek sê, jy is myne. Ek kom sit jou in 'n posisie by die koning se tafel. Nee, ek gaan terug. Die volgende gedeelte in die vers sê, U maak my hoof vet met olie, you anoint my head with oil. En daar's net twee maniere hoe jy 'n koning kan word. In die Bybelse tyd het jy ook gesalf as koning, of jy word gebore in die lyn, bloedlyn van 'n koning. Ek het so rukkie terug, ek moet net so vinnig hierdie getuienis deel. Was ek besig met die Here gewees en hy sê vir my die eerste oggend, en terwyl ek bid, hy sê vir my, jy weet my naam is koning van konings. Ek sê, prys die Here, ek ken, die eerste koning van konings. Die volgende dag kom en hy sê vir my, jy weet my naam is Lord of Lords. Eerste van eerstes. Die Afrikaans is weer. Die volgende oggend kom hy, gaat sy goeie presenteer. Die volgende oggend kom hy en sê vir my, I'm not the Lord of hosts. My naam is nie die koning van mislukkings. My naam is die koning van konings. We are called to be king. We are seated at the king's table. Soos Jesus Christus, mede-erfgename saam met hom. We are called to be king. You are a king. As jy nie goed begin snap, nee, jou lewe gaan verander. Die oomblik as ek my hart aan die Here gee, gebeur al twee goed. Ek word wedergebore en ek ontvang die Heilige Gees. Later word jy gedoop met die krag van die Heilige Gees, maar ek ontvang die Gees van God die oomblik as ek my hart aan die Here gee en ek word gebore. Die woord van God sê, I'm a new creation, I'm a brand new man. Net daar word ek in God se lineage, in sy bloedlyn, ingesit en gesê, koning, koningin, I call you king. Nie mislukking, nie niks werd, nie mishandelde of wat ook. He says, I call you king. Dan kan geen twyfel wees in jou identiteit nie, want jy is 'n nuwe skepsel. Ek dink is nie King James wat sê, hy sê, I'm a new creature, 'n hele nuwe skepsel. Dis crazy, as jy daaraan doen. Jy stap uit van 'n plek van slawerny af in 'n plek van koningskap. Can you imagine wat sal gebeur as die Here jou hart gryp en jy begin regtig verstaan waarmee jy besig is, met wie die wêreld besig is. Kyk, ons verstaan nie die gesag, ek is daar amper. Ons verstaan nie koningskap en goeders in Suid-Afrika, soos in ander lande nie, wat 'n koning het.
Ek sê, maar die ergste ding wat 'n president aan jou kan doen, is volgens die wet, kan jy jou tronk toestuur. Dis die ergste ding wat 'n president doen. Maar as die koning besluit, jy is dood, as jy dood. Ek meen, 'n koning is die wet. Verstaan jy die gesag wat binne in jou sit? Wat God, onder God en deur God in jou werk stel, is jy ek is 'n koning in die huis van die koning. Waar is die einde van die gesag wat binne in 'n koningskap sit? Ek vra jou die vraag, jy moet hier goed self met God uitsorteer. Waar is die einde wat jy kan bereik vir die koninkryk van God as jy besef wie jy is? As jy jouself sien deur sy oë. Weet, baie keer word ons teruggehou deur, ek is nie goed genoeg nie, of ek kan nie vir mense praat nie, of ek kan nie mooi genoeg sing nie, of ek is bang ek sing vals, of sulke goed is, maar as ek begin besef, man, God het gesê, ek is syne, ek is 'n koning, ek is 'n prinses, ek is koningin, ek is wat hy my maak. Wat is, of raak jy vraag, wat is dan nie moontlik? Die volgende gedeelte wat ek wil sê, Lord of Lords, jy is gemaak om te heers. Oor jou situasie. He is the King of Kings and the Lord of Lords. So as jy 'n koning is jy 'n heerser, of dan het jy heerskappy. Die oomblik wanneer ek heerskappy het, is dit ek die volle reg to go into the enemy's camp and take back what he has stolen from me. Genoeg is genoeg in die wêreld gekom en die duiwel het reg gekry om my joy te steel en my identiteit. As Afrikaanse woord wat ek kry. Take back dominion. Oor die laaste deel en ek gaan nie begin afsluit. Ja. Sê my beker loop oor. En as ons na hierdie ding kyk, is dit altyd, dink ons aan provision. Die feit dat God voorsien en hy doen. By die tafel waar hy my sit, voorsien hy alles wat ek nodig het. Meer as genoeg, hy sê, my brimming cup overflows. The time has come that we need to understand that we must be open to settle for less. As God gesê het ek is 'n koning, het ek reg tot genesing. Dan het ek reg tot alles wat hy my beloof in hierdie woord. Seek first the kingdom of God and His rule, His righteousness, and all the things shall be added unto you. Meer as genoeg. Maar ek wil die vraag vra, wat van is hierdie koppie nie dalk kan simboliseer God se plan vir jou lewe? God se droom vir jou. Kyk uit wat se oogpunt God jou sien. God sien jou as hy jou sien hy sy seun. As hy jou sien hy sy dogter. Wat se reg het jy in jou pa se huis? Ek kom in my ma se huis en ek groet haar half, hallo ma, my eerste huiskas. Ek wil sê dit is so. Ek het volle reg as ek besef waar hy heerskappy het, as ek hom toelaat om my te kom verander en om my te kom wys wie hy is, kan ek verstaan wie is ek en
wat sy gesag in my woorde, wat sy gesag in my dade, wat sy gesag en hoe ver hy my wil gebruik. Want ek wil jou vra, wat dink jy is God se droom vir jou lewe? Wat dink jy, is jy tot in staat? Deur as jy net begin sê, Here, ag Here, hier is ek verneder myself vir U, kom doen net wat U wil. Ek kan jou waarborg, Frankfurt is te klein. Die kerk is te klein. As jy rarig kom besef, wat sy plan vir jou lewe is. Ek soveel in stoor vir jou. God sê vandag vir jou, jy is kosbaar, jy is 'n koning, jy's 'n koningin, jy's 'n prinses, jy's 'n prinses, jy's deel van my huisgesin, jy's deel van my tafel. Jy's uitverkies, jy's myne. Ek wil afsluit met hierdie vers. In Sagaria 2 vers 8 sê, For thus says the Lord of hosts, He sent me after glory to the nations which plunder you. En hierdie gedeelte sê, For he who touches you, touches the apple of my eye. God sê, jy is die appel van sy oog. Verstaan jy wie jy is? En ons kon nie verstaan wie jy is as ek nie verstaan wie God is. Kyk na jouself deur die oë van God. En jy sal verbaas staan tot wat jy in staat is. Hoe sê jy oor? Vader, vanoggend wil ons kom en ons wil dankie sê vir die woord wat uitgegaan het vanoggend, Here Vader. Vader, my hartsbegeerte is dat hierdie woord sal saad in hulle harte wees, Here Vader, en U die water sal gooi, die Heilige Gees sal stuur, Here, om hierdie goeders vir ons te openbaar, Here. Partykeer is dit moeilik om die goed te verstaan, maar Here, laat die Heilige Gees kom en ons openbaar wat U wil hê, ons moet verstaan. Vader, ek vra dat elke persoon sal seën en hierdie woord sal vrug dra in die magtige naam van Jesus Christus. Ons gaan afsluit met 'n volgende liedjie. Dit is nie 'n vinnige liedjie soos normaalweg, maar die ding het so na my gepraat. En ek wil asseblief hê, jy moet die geleentheid kan gebruik as jy wil om die koninkryk van God te saai. Die bankdetails is daar voorop as iemand dit so wil doen. En ek weet nie of daar koffie en koekies is daar agter. Daar's koffie en koekies. Klink vir my so. Daar agter. Na die afloop